Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 164 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Episode 164, hoofstuk 8, die vrywillige gawes, Surah uit die Anfal. Afdeling 2 van hoofstuk nommer 8, die slag van Badr. Toe hy julle laat slymer het as beveiliging van hom, en wat er uit die wolke oor julle afgestuur het, dat hy julle daarmee kan reinig en die onreinheid van die duiwel van julle kan verwyder, en dat hy julle harte kan versterk en julle skrede ferm kan maak. Toe u Heer aan die engele geopenbaar het, ek is met julle, versterk dus die gelowiges. Ek sal ontsteltenis in die harte van die ongelowiges plant. Slaan daarom bo die nekke en slaan al hulle vingertoppe af. So die engele het kom om die gelowiges te help. Dit is omdat hulle hul teen Allah en sy boodskapper verset het. En wie teen Allah en sy boodskapper wederstrewig is, moet weet dat Allah streng met die vergelding is. Dit is julle straf. Neem dit en weet dat op die ongelowiges die straf van die vuur wag. O julle gelowiges, wanneer julle die ongelowiges ontmoet en hulle ten julle in die oorlog opruk, moet nooit julle roeie op hulle draai nie. En wie sy rug vir hulle toekeer, behalwe as 'n wending vir 'n beter stryd, of om by 'n ander groep stelling in te neem, hy sal waarlik die toorn van Allah laat ontvlam, en sy tuiste is die hel, en dit is 'n gedoemde bestemming. Dis nie julle wat hulle gedood het nie, maar Allah. En dis nie u wat na die vyand gegooi het nie, maar Allah. Sodat hy die gelowiges 'n guns kan bewys, voorwaar Allah is alleshorend, alles wetend. 153, 154. Die het gebeur, en weet dat Allah die planne van die ongelowiges verydel. As julle 'n oordeel gesoek het, dan het dit reeds tot julle gekom, en as julle ophou, sal dit vir julle beter wees. En as julle terugkeer na die geveg, sal ons ook terugkom. En sonder ons sal julle strydkragte julle geensins baat nie, hoe talryk hulle ook mag wees. En weet dat Allah saam met die gelowiges is. Laat ons net kyk waar ons is. 164, 165. Please join me in the next episode, which is episode number 165. Alhamdulillah Rabbil Alamin.